So sê maar so 30 jaar terug het my skoonouers die plek begin, want dit was altyd droogte in die suide. So toe begin hulle 'n klein padstalletjie en so 8 jaar terug het ek en my man weer hier oorgevat en uitgebrei en groter gemaak en aangegaan. Ons het baie lekker biltong en allerlei biltongprodukte, droëworsprodukte en dan het ons ook baie baie goedkoop en lekker goeie kwaliteit rou vleisprodukte. Dus enigiets wat jy basically by 'n padstal kan kry, alles wat ons self kan maak, probeer ons. So ons het allerlei konfyte en ingelegde goeders en ja, alles wat lekker is hierso. Die vleis doen ons self. Ons het ons eie bees en dan partykeer kry ons by die bure of by ander boere hier in die omgewing. Sê, Ja. Nou die jams, ek sien daar's verskillende. Wie maak hierdie jams? Op die oomblik is dit my skoonma en my ma en dan my pa boer ook hier naby. Hy doen al die vrugte, soos die vye en alles kom van hom af. Mevrou, as jy nou hier kom instap, ek sien daar's allerhande mooi goedjies ook. Vertel ons van hierdie mooi goedjies. Dit is 'n vrou in Windhoek. Dis bietjie ver ingevoer wat al hierdie goeders maak. Ons probeer maar vir almal wat hier kom 'n verskeidenheid produkte aanbied. Mens weet nooit wie wil wat koop nie. En dan het ons ook gehekelde goeders wat my skoonma maak. Op die oomblik is ons so 9 mense en dan ek en my man saam wat hier werk. Ja, julle almal is welkom om hier te kom stop. Ons badkamers is baie skoon en ons het baie lekker goedjies, lekker ligte etetjies, koffie, hot chocolate, Milo, enigiets wat lekker is. So kom besoek ons, julle is altyd welkom.